Goeiedag en baie welkom. Dit is Woensdag, né? Ja, Woensdag, dit is weer 'n keer wat sê God in sy woord oor iets en hierdie is waarheen gaan babas wat sterf. Dit word my baie gevra en ek hoor dit baie in die verbygaan ook dat mense vra waarheen gaan babas wanneer hulle sterwe? En as jy nou regtig dink dat daar soos baie sienings oor baie onderwerpe in die Bybel, dan is hierdie ene oor babas en waarheen hulle gaan is seker hoog op die lys van die onderwerpe wat die meeste sienings en opinies het. En weer eens, ons stel nie belang in iemand se siening of opinie of wat word gedink nie, maar wat sê God in sy woord hieroor? Die Here moet, hy sê oor alles wat ons kan vra, sal jy 'n antwoord in die woord kry. Nou hierdie is weer eens een van daardie onderwerpe, daardie dinge wat God nie 'n direkte antwoord gee, dat daar staan A, B, C, D, E, F, G nie. Maar hy gee ons ook, net soos met die ander, wat ons ook al so moes behandel het, hy gee vir ons sy hele woord, die hele Bybel, wat in gehele konteks, wil ek sê, genoeg sê, om met sekerheid te kan weet, wat met babatjies gebeur. So wat sê God se woord? God se woord is baie duidelik. Nou, moenie in die begin jou doodskrik eers nie, en sê, ja nee, dit is nou net nie wat ek verwag het, of ek het dit verwag nie. Luister waarheen dit gaan. Ek begin op 'n punt. God is baie duidelik in sy woord, en sê, alle mense word in sonde gebore. Dit is 'n feit. Die Bybel is ook baie duidelik as God sê dat mense word slegs deur weergeboorte gered. In sonde gebore en deur weergeboorte gered. Baie duidelik ook aan dan om te sê dat jy deur weergeboorte beerwe jy die ewige lewe en die hemel. So, dit is hoe jy in die hemel gaan kom en dit is hoe jy hemel toe gaan. Of die ewige lewe dan beerwe. Weergeboorte. En nou sê iemand klaar, maar wat van babatjies en wat van babatjies? Pragtig. Dit is juis waarheen ons gaan. Die volgende punt. Babas. Alhoewel babas ook in sonde gebore word, het babas nog nie gesondig wanneer hulle gebore word, wanneer hulle 'n jaar oud is nie. Hulle kan nog nie eens ordentlik sien nie. Eerste paar maande kan hulle nie eers sien nie. Hulle sondig nog nie. Wat nog? Volgende punt. Hoewel hulle in sonde ontvang en gebore is, het hulle nog nie gesondig nie, en het hulle nog nie die verstandelike ontwikkeling bereik, om tussen goed en sleg te kan onderskei en te kan doen nie. 'n babatjie wat daar sou lê, 'n jaar oue baba, wat daar in 'n, wat noem jy dit in Afrikaanse, 'n pram, 'n stootwaantjie. Maar dit klink asof ons nou checkers toe gaan. Dus daai ook nie 'n stootwaantjie nie. Maar anyway, goeie Afrikaans. Hy lê daar in sy stootwaantjie dan, en hy het nog niks eens verkeerd gesê nie, want hy kon nog nie eens praat nie. So hy het nog nie verstandelike ontwikkeling bereik om tussen goed en sleg te kan kies nie, te kan doen nie, of te kan doen nie. Nog 'n ding van 'n baba is, 'n baba het ook nie die verstandelike vermoë
om, baie belangrike punt, om die bestaan van 'n opperwese te kan besef nie. 'n baba weet nie daar is iets soos 'n oppermag nie, 'n God nie, of gode vir daai matter. Hy weet nie daar is sulke goed nie. En 'n baba, 'n jaar oue kind, 'n jaar en 'n half oue kind, hy kan nie die boodskap van die evangelie van redding verstaan. Hy kan dit nie ekskuus. Hy kan dit nie verstaan nie, hy kan dit nie glo nie, hy kan dit nie verwerk nie. Aha. En as jy kyk uit hierdie, daar is nog nie iets wat daar baba, hy kan dit nie doen nie, hy kan dit nie dink nie, hy kan dit nie praat nie, hy kan nog niks nie. Hy is net daar in sonde gebore, maar hy het self nog nie gesondig nie. En God het niks. Daar is niks waarop God hom vir sy eie keuse verantwoordelik kan hou nie. Amen. Dink is baie verstaanbaar. Aha. Wat staan daar in die Bybel? Is daar so verse daar iets waarvoor? Ja, daar is heelwat. Die eerste een, kom ons kyk hierso na Johannes 9 vers 41 het Jesus self gesê, as julle blind was, sou julle geen sonde hê nie. Dis soos die babatjie. Dis 'n paar maande is hy kan sien, maar hy is eintlik blind, hy sien nog nie, hy sien so wasem. Maar nou sê julle, ons sien, daarom bly julle sonde. Jesus is hier in gesprek met die fariseërs. En hoewel hy hier met volwasse fariseërs praat, is die beginsel van dit wat ek voorheen gesê het in die 5 skyfies wat ons gesê het voor hierdie kom met alles op dieselfde neer. Jesus sê, as julle blind was, maar hulle kan sien, maar hulle glo nie. Okay, het jy dit daar in jou kop? Wat sê Jesus eintlik vir hulle? As julle nie met insig dinge kon raak sien nie, met ander woorde nie oor die intellektuele vermoëns beskik het om tussen reg en verkeerd te onderskei nie, dan en julle was nie in staat, met ander woorde, om ingeligte besluite te maak nie, dan sou julle sonde van ongeloof julle nie toegereken geword het nie. Maar nou sê julle verklaar self dat julle kan sien, dat julle insig het. Dit is die sien daarso. Omdat julle verklaar dat julle insig het, omdat julle kan sien, daarom bly julle sonde. Daarom is julle verantwoordelik vir julle sonde. Amen. Nou as hierdie beginsel staan vir volwassenes by die Here, hoeveel te meer is dit dan nie op babas wat glad nie, nog nie die vermoëns het, die insig het, die verstand het nie, maar nog niks kan doen nie, en nie tussen goed en sleg en kwaad kan onderskei nie. Hoeveel te meer sal dit op hulle dan van toepassing wees? Maar dit kom 'n lang pad, dit kom al uit die Ou Testament uit. Moses het al gesê, ver terug in Deuteronomium 1 vers 39, as hy na vir kindertjies verwys het, het hy gesê, die kindertjies, hulle wat vandag van geen goed of kwaad weet nie. Mams, amen, halleluja. In Jesaja hoofstuk 7 vers 16, die A-gedeelte, die eerste gedeelte, daarso bevestig God dit al ook, dat daar so, God bevestig het, sê dit self daar so, dat daar 'n stadium in enige kind se lewe is, waar tydens hy nie oor
intellektuele vermoë beskik om tussen goed en kwaad te kan onderskei nie. Daar sou staan geskrywe, daar sê, want voordat die seentjie weet om te verwerp wat kwaad is en te kies wat goed is, voordat hy weet, voordat hy die verstand het, voordat hy kan onderskei tussen goed en kwaad, is daar met ander woorde, voor dit is daar stadium wat hy nie kan onderskei nie. Ek dink ek het genoeg gesê, die Bybel is baie duidelik, sal ek sê, die Here is baie duidelik, dat, ek hou van die prentjie, is hy nie mooi nie, babas gaan hemel toe, want God is regverdig en daarom is hy regverdig in sy oordeel en in sy straf. Wow. En sal jy nie gestraf of geoordeel word op wat jy nie geweet het toe jy gelewe het nie. So eenvoudig soos dit. Amen. Waarheen gaan babatjies? As dit jou regtig bekommerd het en jy het gewonder daaroor, prys die Here, dankie Here. Kom ons sê net dankie. Ons maak die oor toe vir 'n minuut. Vader, ons kom in Jesus naam en ons sê dankie Here vir u woord. Dankie Here dat daar soveel mense is wat hierdie boodskap sal hoor, hierdie opbreek van die woord, oor wat u sê in u woord, oor die dood van babas. Vir al mense wat daardie pyn self moes deurgegaan het. Here, dankie dat hulle vandag, wanneer hy kyk of sy kyk, Here, sekerheid kan hê. Ons dankie in Jesus naam. Amen. Amen en amen en prys die Here. En dit is dit. Kyk ek myself hierso af en ek sien die tyd, my genade, kan jy glo, dit is net 12 minute. Maar dit was 12 minute genoeg. Dankie Here. Amen. Tot volgende week. Shalom. Vrede.